Een van die merkwaardigste episodes in die geskiedenis van die Afrikaner het in die jare 1874 tot 1876 in die destydse Transvaalse Republiek ontstaan. Daar was 'n hele groepie Afrikaner boere daarso, meestal lidmate van die gereformeerde kerk, wat besluit het dat hulle wil trek. Hulle wil trek weg uit wat hulle toe beskou het 'n goddelose staat was onder president Burgers. Hulle het gereken dit was tyd om weer te trek. Een merkwaardige trek wat later bekend gestaan het as die Dorslandtrek, het in drie trekke het dit plaasgevind, het daar vanaf Pretoria en Rustenburg omgeving met die Krokodilrivier op Deervleepoort daar naby Tabazimbi tot in Botswana gegaan en verder. Een epiese tog. Daardie trek het vele ontberinge verduur. Hier onder die Okavango Delta is talle aan malaria dood. Hulle het nie geweet herwaarts of derwaarts nie. Uiteindelik is hulle hier verby aan die onderkant van die Etosha-panne. Ook onder baie moeilike omstandighede as jy vandag in die Etosha-panne reis. En jy kom daar op 'n plek met die naam van Rietfontein, dan vind jy daar die grafte van die trekleier, Alberts, se vrou, maar ook die graf van 'n onbekende weeskind, wat daar begrawe is. En so is hulle trekpad met grafte uitgemerk. Na vele ontberinge het hulle uiteindelik deur in Angola op die hooglande daar, by 'n plek wat as Mpata bekend gestaan het, het hulle daar gebly. En daar het hulle vir 50 jaar as 'n gemeenskap oorleef. Het hulle daar 'n bydrae gelewer, het hulle self laat geld, ook onder die Portugese owerhede destyds, want dit was 'n Portugese gebied. Maar die Portugese owerhede was hulle op die ou einde nie goed gesind nie. Ons lees 'n berig van die burger van daardie tyd, en die skrywer sê 50 jaar lank het die Angola boere in die wildernis verkeer. 50 jaar in 'n Rooms-Katolieke staat met slegs Portugees as amptelike taal. En dan voeg hy by, maar hierdie mense het ruggraat gehad. Dit was 'n karaktertrek van hulle dat hulle selfstandigheid gehad het en hulle het begeer daarna om hulle eie mense in hulle eie taal en in hulle eie godsdiens op te voed en te handhaaf in hierdie land. En so daar hulp uit Afrikaner geleedere gekom by name die destydse eerste minister, generaal Hertzog. Hy het van hierdie mense se nood gehoor en hy het namens die Unie-regering van destyds se hand uitgereik na hulle en hulle kon hulle self hier vestig in die noorde van Suidwes-Afrika. Weereens moes hulle trek en weereens was dit 'n geweldige omwenteling in hulle lewens. Hulle het oor die Konene rivier getrek by 'n plek met die naam van Swartboysdrif en daar het hulle kamp opgeslaan, 'n gewag om uitgeplaas te word na verskillende plase in die destydse Suidwes-Afrika. Die omstandighede daar was nie goed nie, hulle moes weer eens verskuif word en hulle is toe hiernatoe verskuif, hier naby Utsu, 'n plek met die naam van Gamkarap. Hier was ondergrondse water, hier was 'n ondergrondse put, maar niks anders nie. En steeds het hulle posisie, soos hulle daar moes wag, het hulle posisie baie benard gebly. Geen onderwys vir die kinders nie, geen gereelde kerkdienste nie, en baie opsigte broodgebrek. Mede-Afrikaners het hulle hier in Suidwes-Afrika gehelp deur vir die jong manne werk te gee op die plase as voormanne. Ander het by die boormasjiene gehelp, maar daar was ook 'n ander bron van hulp.
En dit was die kerke in die destydse Unie. Die gemeentes daarso, onder andere van Burgersdorp, maar ook van Venterstad, het hulle predikante beskikbaar gestel om hierdie mense te gaan besoek in hulle nood, om hulle te bedien, om 'n hand uit te reik na diegene wat in nood verkeer. Hulle is nie net daar gelaat in hulle nood nie. Mede-Afrikaners, mede-geloofsgenote het hulle kom bystaan. 'N Dominee Willie Snyman, wat hier was, het waarskynlik van hierdie mense hier begrawe. Ons kan dink aan die eredienste wat hy hier gehou het, en hierdie ook hierdie dorre kalkaarde, om die mense te bemoedig. En dit laat ons dink aan die woorde wat ons in Jakobus lees, die brief van Jakobus, dat 'n mens jou geloof in die praktyk moet omsit, dat dit moet sigbaar wees, daar waar jou mense in nood is, dat jy nie maar net vir hulle sê, soos jy ons daar in Jakobus 2 lees, dat jy maar net vir hulle sê, gaan heen, wees versadig, word warm, en jy doen niks daaromtrent. Dat jy nie maar net mense los in hulle geestelike nood, en hulle nie ook bedien met die vertroostende woord, wat ons slegs by die Here Jesus Christus in die Bybel kry nie. En so is dit ook vir ons 'n voorbeeld vandag. Ons kerke wat in 'n samelewing bly waar die Afrikaners al hoe meer agteruit boer, waar hulle al hoe swaarder kry, waar hulle ook nie meer weet waar moet hulle heen nie, herwaarts of derwaarts, dat daar 'n hand na hulle uitgereik word om hulle te help.